Dit is tyd vir volgens Grant en media besprekings en Andries Cornelissen sluit volgend by ons aan. Goeiemôre Andries. Môre Jennifer, oompie. Oom Andries. Andries, ons begin vanoggend met 'n video tussen Ramaphosa en Malema wat groot opskudding veroorsaak in die media so 'n bietjie. So kom ons kyk gou hierna. Ja, kom ons kyk hier. So in doing what you do, play the ball. The question I would ask, Babas J. Marikana. Marikana. Babas J. Where were you? Die groot vraag, waar was jy, Malema? Ek wag nou dat iemand dit in 'n liedjie inmeng, verstaan jy daai? Waar was jy? Waar dit gegaan het is Malema het verlede week in die debat oor die president se openingsrede van die parlement. Het hy teruggegaan in die geskiedenis en dis die ou ding van jy weet eintlik is Ramaphosa geplant deur die wit monopolie kapitaal. Hy is eintlik 'n agent van Anglo American en die Ruperts en ek weet nie wie almal nie. En dan ook dat die stigting van die vakbond van jy weet Malema het gesê maar hy was nie eers 'n mynwerker nie en dan is hy nou die stigter van die Nasionale Unie van Mynwerkers NUM die bekendste vakbond in die land waarskynlik. En dis duidelik weet die president het nie goed gereageer daarop nie. Baie diplomaties. Weet maar hy het hom in soveel woorde gesê hy dink hy moet dalk 'n bietjie 'n paar boeke gaan lees. Ag, is lekker as die ou mense die jongetjies 'n bietjie vertel. So 'n bietjie van 'n geskiedenisles. Ja. Ek dink jy weet mense geniet dit as iemand soos Malema weet so 'n bietjie op 'n en dis op 'n baie diplomatisiese wyse. Jy weet, dis nie asof hy jy weet in sy karakter ingeklim het of enigiets nie. Jy weet hy het net vir hom gesê jy weet hy dink hy moet dalk 'n bietjie 'n paar boeke gaan lees. En met 'n paar mense gesels wat betrokke was by die vakbond destyds en die geskiedenis, hulle was daar. En dis waar die vraag vandaan kom, waar was jy? Nou, die parlementslede het baie geniet en dit gaan nog oor en oor gespeel word. Dit gaan. Die vraag van, waar was hy? Julius Malema op 'n stadium ook die president se pa aangevat en gesê, hy was maar net 'n ou polisieman en so. Ja, maar jy sien die ding met Malema is, jy weet, en dis 'n groot klem wat hulle in die EFF het, is papierkwalifikasie. Dit is kom hulle hou van die doctor and lawsie, jy weet, en weet dis vir hulle baie belangrik die papierwerk. En papierwerk beteken eintlik ook net soveel, verstaan jy? Dit gee nie vir jou emosionele intelligensie of enige ander vorm van, jy weet, dis 'n papierkwalifikasie. So hulle is baie gestel daarop. Hulle maak byvoorbeeld 'n baie groot punt daarvan, verstaan jy? Dit was die toevalligheid. Ek dink Steenhuisen het gepraat na Sloppy. En toe was dit ook vir die EFF 'n groot joke, verstaan jy, van dokter Sloppy en nou gaan die matrikulant praat. Dis eintlik maar jy weet dis daardie ding van jy weet dis mense wat hulle grade die hele tyd jy weet hulle is baie gestel op hulle titel. Maar daar's baie van daai kwalifikasies wat eintlik nie eens die papier werd is waarop staan. Ja, toe Julius gepraat het oor die president se pa, later toe sê die president ook die president in die toespraak gesê ek het jou ma of jou ma en jou ouma al ontmoet en ek het nog net respek vir hulle gehad. Korrek, ja. En ek sal nie so oor hulle praat soos jy oor my ouers praat. Ja, die ding is dat jy weet jy moet onthou om nou iemand te kritiseer omdat sy of basies amper te beledig omdat sy pa 'n polisieman was, jy weet self waar kry jy dit vandaan? Verstaan jy? Hy sê hy is die trotse seun van 'n baie goeie polisieman. Ek dink wat vir my lekker was om te hoor is dat die president gesê het hou op die man speel. Ons almal is nou hier om die jy weet land vorentoe te vat en hy het ook vir jy weet die Vryheid van Plisse leier aangehaal en hy het gesê ons almal moet nou saamwerk en ons gaan saamwerk en die regering van nasionale eenheid sal werk. Kyk, die ding is ook 'n mens wat soms het die president moet die man speel. En ek dink dit is wat eintlik wat hy hier wat belangrik is wat ons hier gesien het is mense wil soms net hê dat jy wil sien dat hy 'n bietjie geniepsig kan wees. Jy weet dat hy nie net weet daai middel van die pad loop en almal tevrede hou en altyd diplomaties is, maak nie saak wie hou en na hom toeslaan nie. En hier sien 'n mens daarom, jy weet hy kan terugslaan op 'n diplomatie, maar hy maak 'n punt daarmee deur te sê maar kom ons speel die bal in die man. Ja, ek dink ek het geniet vir die feit dat hy amper half vir Malema gesê stop dit nou. Ons is nou genoeg, jy's nou soos 'n stoute kind, soos ons wil almal nou hê die land moet werk. So of jy dra by of bly stil. Dis so al fisies. Wel, ek verstaan hy se woorde weer gebruik, jy weet, die land het bouers nodig, nie brekers nie. En dit kom terug daarna toe, dieselfde met die verwysing na die Vryheidsfront plus na Pieter Groenewald toe, jy weet, van ons is hier om te bou. Ons gaan saam
die land herbou. En so, dis die geval. Dis eintlik maar die ding. Ek dink nie jy kan regtig verwag van die EFF en MK om deel te wees van daai proses nie. Hulle sien hulle self nie daar nie. Nee. Andries, maar die Action SA en ANC gaan saamwerk. Ja, mens moet die konteks hier verstaan, want ek dink wat belangrik was is gister dat Bouman die groot baas van Action SA. Ek dink gereeld dat hy is eintlik die leier en Herman Mashaba is die gesig van die handpop, ja. Mm. Maar Bouman wat gesê het, jy weet, hulle 29 Mei het alles verander. Jy weet, hulle het nog altyd gesê hulle gaan nie saam met die ANC werk nie. Maar hulle kan nie op hulle hande sit en kyk dat 'n plek soos Johannesburg in duie stort en hulle het 44 raadslede en hulle doen nie iets nie. So jy moet jou posisie heroorweeg. Hulle sê nie hulle het 'n fout gemaak noodwendig in soveel woorde nie, maar weet hulle het hulle posisie heroorweeg en hulle gaan op sekere kwessies, hulle word nie deel van die regering van plaaslike eenheid of nasionale eenheid of wat ook al nie. Hulle gaan wel die ANC op 'n kwessie tot kwessie basis steun. Hulle wil hê dat die R200 tarief moet geskraap word, hulle wil hê dat die, soos wat hulle sê, die swakste burgemeester in mense jeugenis, Kabelo Gwamanda van Al Jamaa, dat hy moet verwyder word, en hulle wil die speakerposisie hê in Johannesburg. En hulle sal dan ANC, hulle sal ook besluit eers wie die kandidaat is wat die ANC opstel. In hierdie stadium daarom Morero, hy was vir 'n paar dae was hy die burgemeester toe Mpumi Palatsi verwyder is, toe die hof beslis dat sy moet heraangestel word want haar verwydering was ongeldig. Maar so Johannesburg gaan waarskynlik binnekort 'n nuwe burgemeester kry, Action SA die speaker en dan in Tshwane wil hulle ook die speaker hê. Nou jy het ons 'n ATM speaker en daar was 'n dit was bietjie van 'n sirkus toe hulle probeer het om hierdie speaker te verwyder, maar so Action SA en is duidelik dat Tshwane, hulle sê ook dat hulle gaan nie 'n motie van wantroue in Silje Brink ondersteun nie. Daar's geen rede vir hulle om dit te doen nie. So dit lyk vir my asof ons op plaaslike regeringsvlak is goed in die metros besig om hulle self uit te sorteer. In Johannesburg veral, daar's 'n groot hoeveelheid Action SA lede. 44. Dit is 'n groot hoeveelheid. En as jy vergelyk met die ANC se lede wat minder is as wat hulle verwag het, ons weer almal weer die ANC regerende met 'n minderheid basies in Johannesburg, in die metro van Johannesburg. Kyk, hulle regeer in 'n koalisie met ander partye. Ja. Die ding is, weet in hierdie stadium lyk dit asof hulle die EFF gaan afskud, maar jy weet Action SA gaan daai ruimte vul, so ons sal moet sien hoe dit vorentoe lyk, maar is duidelik dat daar's beweging op plaaslike regering vlak. Wat die ANC aan betref. Die ANC is baie kwaad in Tshwane, maar dit gaan oor Phyllis Verhuidering en hulle persoonlike belange. Dit is nie noodwendig dat dit deursyfer na provinsiaal toe nie. Ja. Andries, groot dwelmplaas word gevind en dop toegeslaan deur die valke. Ons het in die verlede al gesien, daar word gepraat van Suid-Afrika is een van hierdie sleutelpunte van deurgange vir dwelms. En hierdie tipe van goed gebeur nou op 'n heeltemal te gereelde basis. Jy weet, hierdie was is 'n plaas by Groblersdal en die boer Frederik Botha, 67 jaar oud, is een van die wat in hegtenis geneem is. Dan sal Simpiwe Komalo en dan die twee Meksikane wat in hegtenis geneem is, Gonzales Jorge en Gutierrez Lopez. Nou wat sal twee Meksikane nou maak in Groblersdal? Wat sal hulle anders te maak as dwelms? So 'n hele klomp chemikalieë en goed wat verband hou met dwelms is gevind in hierdie klopjag. Dis die valke en die polisie in Limpopo se taktiese reaksiespan, hulle daartoe geslaan. Hulle praat van 2 miljard rand se dwelms wat op die plaas gevind is. Alhoewel. So dis nie 'n klein operasie nie en dis nie vir die plaaslike mark nie. Nee. So jy weet hierdie is waarskynlik 'n baie wyer ketting. Dit sal interessant wees om te sien waartoe dit lei. Ja. Veral die Meksikaanse koneksie, jy weet, is hulle wettig in die land, is hulle op internasionale lyste ergens, hoe het hulle in die land ingekom? Ek dink hier's baie vrae oor wat wyer strek, oor hoe hierdie netwerke in mekaar skakel. Jy sal ook sien dat redelik onlangs is die is in Stilbaai, waar ook 250 miljoen rand, waar hulle Suid-Afrikaner en 'n Rus in hegtenis geneem het. Kokaïne. So, jy weet, dis ook nie, jy weet, hierdie goed word nie vir die plaaslike mark gemaak nie. Daar moet hele netwerke wees van hoe hierdie goed uit Suid-Afrika uit versprei word. En dan word ons ook beskou as 'n deurgang, jy weet, van dwelms wat via Suid-Afrika elders heen versprei word.
hierdie is die tipe van ding waaroor die land werklik moet bekommerd wees. Want hierdie mense bring ander misdaad saam met hulle. Dis nie, jy weet, dis nie asof hulle nou net in isolasie, verstaan jy, besig is met die dwelmbedryf nie. Daar is allerlei ander plekke waar hulle inskakel. Hierdie netwerke is intimidasie, ja. Moord en die. Maar dit beteken ook dat hulle het koneksies. Ja. Hulle het koneksies in die regering. Staatsamptenare. In die polisie. Daar is nie 'n manier hoe hulle kan hier kom funksioneer sonder dat dit vir hulle betreklik veilig voel nie. Sjoe, interessant. Andries, oor na Amerika, wat gaan aan met die politiek daar? Ja, kyk, is nou die hele ding met Biden wat onttrek het, en dan weet ons het nou die hele ding met Kamala Harris, of sy in sommige kringe in Amerika Kamala Harris. Daar is baie vrae oor, jy weet, hoe sy uitgekom het, waar sy uitgekom het. Jy weet, sy was 'n 29-jarige aanklaar en toe sy 'n verhouding met 'n redelike invloedryke 60-jarige politikus en dit het haar ook 'n redelike upstoot gegee in haar loopbaan dat sy aangestel is in verskillende plekke. Sy het onder andere wat mense van haar kritiseer, sy het so 'n bietjie van 'n kekkel lag, jy weet sy jy sal oralste op die sosiale media en op YouTube en sulke goed sal jy daai lag uit die maag uit kry. Sy het ook 'n paar vreemde aanhalings al, jy weet, julle onthou destyds George W. Bush wat gepraat het van the known unknowns of the unknown knowns of wat ook al. Sy het ook 'n klompie van hulle wat woorde wat eintlik in 'n sin verskyn en dan dit beteken eintlik vir niemand niks behalwe dalk het sy dit ergens neergeskryf nie. So die demokrate, daar's geweldige energie in hulle veldtog. Nuwe energie, hulle het honderde miljoene is geskenk aan die party sedert Biden sy onttrekking aangekondig het. Nancy Pelosi het daar ook intussen haar steun toegesê aan Kamala Harris se nominasie. Sy is nog nie amptelik die kandidaat nie. Daar's nog 'n proses wat moet gevolg word. Obama het nog niks gesê behalwe dat hy vir Biden bedank het en geluk gewens het vir sy bydrae tot Amerika en so aan nie. Dit word maar beskou as dat Obama wag dat daar een amptelike kandidaat is en dan sal hy daardie kandidaat ondersteun. Daar was selfs sprake in Amerika dat maar hoekom eintlik sou Michelle Obama sou 'n beter kandidaat gewees het. Maar sy stel blykbaar nie belang in om die om in die Withuis na die Withuis terug te keer as die president nie. So baie energie in Amerika die volgende 4 maande, jy weet gaan jy baie oor Amerika hoor en Trump is nog steeds volgens die opnames sommige sê Harris en Trump is eintlik 'n beter kompetisie vir mekaar. Die hele faktor van ouderdom is nou verwyder uit die wedloop uit. Want eintlik die demokrate is nou die jonger ene, jy weet sy is nou wat 59, sy word 60. Jy weet, so eintlik is Trump nou die ou man in die wedloop. Maar daar gaan nog baie water in die see loop in die volgende 4 maande. Weet voordat ons 'n duidelike prentjie het van terwyl Biden nog die kandidaat was, dink ek was Trump absoluut die wenner. Daar was nie eers 'n ek dink nie dit sou eintlik veel van 'n kompetisie gewees het nie, maar nou lyk dit asof daar tog wel bietjie in die demokrate bietjie energie is. Ja, interessant. En dan terug op plaaslike bodem, interessante storie oor 'n laerskool kry moontlik Engelse leerders. Ja, jy moet teruggaan na 2005 toe. Laerskool Mikro wat 'n hofsaak gebring het om te keer dat daar 'n groep 'n groep Engelse kinders in die skool in, dat hulle gedwing word om Engelse leerlinge in te vat. Hulle het die hofsaak gewen en die skool het Afrikaans gebly. En nou is die skool se plan om volgende jaar 'n Engelse graad R klas te begin. En daar word ook gepraat van die Wes-Kaapse Onderwysdepartement dat dit ook dalk vir ander grade kan wees. Wat 'n bietjie nie sin maak nie, en weet dit gaan oor, mense moet maar altyd tussen die lyne ook lees, is dit lyk asof die beheerliggaam en die skoolhoof asof hierdie besluit eintlik reeds geneem is. Hulle sê dit nie amptelik nie, maar die Wes-Kaapse Onderwysdepartement sê maar die besluit is klaar geneem. Hulle gaan 'n Engelse klas kry. En natuurlik is daar nou groepe wat sê soos AfriForum, jy weet maar hoe is dit nou moontlik? Dis 'n skool hierdie wat beklei het eintlik vir moedertaalonderrig, enkel medium. Dis blykbaar die laaste enkel medium Afrikaanse skool in Kuilsrivier. En nou gaan hulle Engelse leerling invat en ongelukkig wys die geskiedenis, sodra jy met Engels begin, dan is dit die begin van die einde van Afrikaans enkel medium. Dat eintlik gaan die skool net vir Engels uiteindelik. Want die mense skuif hulle kinders na Afrikaanse skole toe enkel medium.
luister, die probleem met hierdie ding is dis 'n komplekse saak. Baie kompleks. En die ding is dat as jy nou kyk dan, jy weet maar, dit is nie binne die beheerliggaam se reg om sonder die ouers te besluit dat die skool nou sy taalbeleid verander nie. Want hierdie verander die skool se taalbeleid. Ja. So, jy weet, as die ouers dan ontevrede is, dan moet hulle 'n mosie van wantroue in die beheerliggaam bring. Dit is maar eintlik hoe die proses werk. So, 'n mens verstaan dit ook nie en ek verstaan ook nie eintlik, maar as die ouers is wat sê maar hulle is gekant hier teen, hoe kan die Wes-Kaapse Onderwysdepartement sê maar die besluit is klaar geneem? Dit is nie die Wes-Kaapse Onderwysdepartement se plek nie. Bella is nie geteken nie. So ja. Dis nou baie interessant dat dit spesifiek die Wes-Kaap hier is. Ja. Want die DA is gekant teen Bella en dit gaan oor die beheer uithaal uit die beheerliggaam se hande. Nou waar staan die beheerliggaam hier, want dit lyk asof die beheerliggaam hulle sê hulle is proaktief. Hulle neem 'n proaktiewe besluit voor Bella geïmplementeer word, sê hulle is dit wat hulle nou doen. Hulle ja. Sodat hulle beheer het oor die proses. Ja, ek sien dit is soos Alana Bailey van Afriforum sê, maar dit is soos om van die kraans af te spring omdat jy bang is dat iemand van jou afstamp. Ja, dis vreemd. Dit is bietjie van 'n vreemde, jy weet, as jou argument is hierdie is die enigste Afrikaanse enkel medium skool, waarom sou jy nou vrywillig nadat jy in die hof gaan beklei het om die skool Afrikaans te hou, waarom sou jy nou ja, tye verander? Hierdie is waarskynlik 'n beheerliggaam wat nou al aangeskuif het. Ons praat van wat 19 jaar terug. Ja. Weet so dinge het redelik verander in die afgelope 19 jaar. Maar waarom sou jy die mag wat jy het? Jy het nou geveg teen Bella en al daai goed en nou jy het nog steeds die mag om te besluit oor die taalbeleid en nou besluit jy maar ek gaan nou maar hierdie wetgewing bietjie vooruitloop en dan solank dit op my eie terme doen. Ek weet nie dit maar die ding is dit is in die hande van die ouers want 'n beheerliggaam is daar om namens die ouers op te tree. Beheerliggaam kan nie vir die ouers sê ons het nou besluit. Ja. Dit is die taalbeleid nie. Dis die ouers wat daardie besluit moet neem. En dit is ongelukkig in baie skole die geval dat mense so onbetrokke dat hulle hierdie besluite gaan by jou verby. En dan wanneer die besluit geneem is, dan is jy ewe skielik omgekrap en ontstel. Hierdie is 'n saak wat ouers moet beheer oorvat. Raak betrokke. Andre, baie dankie vir die saamkuier vanoggend. Altyd lekker.